voor U kan verskyn. Dankie dat ons aan U die hulde en die eer kan bring. Dankie dat ons dit kan doen saam met die engele om die troon, saam met die ganse skepping wat aan U behoort. Dankie vir Paase, Here, vir hierdie laaste week voor U kruisiging, dat ons dit kan gedenk, dat ons gedagtes kan laat gaan en opnuut weer aangegryp word deur die groot offer wat God sy enigste seun vir ons gebring het. Dankie Here dat ons U kan huldig as koning, maar ook as ons hoëpriester, soos die Hebreërboek sê. U het self uiteindelik die offer geword, deur in ons plek te sterf. Here, ons wil in hierdie oggend vir U baie dankie kom sê dat ons deel van die kerk kan wees op aarde, wat in hierdie tyd stil staan by die dieptepunt van U lyding. En dankie Here dat ons weet, ons is op weg na Sondag, die dag van die opstanding, die dag van heerlikheid. Here, ons wil bid dat U ons in hierdie week sal aanraak deur U woorde, deur dit wat in ons gedagtes afspeel, as ons dink aan daardie laaste week, dink aan Vrydag se kruis, dink aan Sondag se leë graf. Baie dankie Here vir ons lewens, wat U so getrou in stand hou. Ja Here, vir elkeen van ons. Selfs al is daar tye wat ons siek raak, operasie moet ondergaan, of in die hospitaal opgeneem moet word. Here, dankie dat U ook in sulke tye ons getroue versorger is. En dat almal wat by 'n siekbed help, maar net U hande is, waarmee U ons verpleeg. Dankie dat ons kan bid vir die kerk oor die aarde heen. Dankie Here dat ons kan kom bid, dat U vir die wêreld sal sorg en onderneem. Here, U genade store is so groot. Here, dat U vir almal sorg. Dat U ook vir hulle sorg, wat nie voor U buig as hulle koning nie. U onderhou ons almal in U wonderlike genade. En dankie Here dat ons kan weet, U hou ons land ook vas. Dat ons kan weet, U hou elkeen in hierdie land ook vas, in hierdie moeilike tye wat ons beleef. Dankie Here dat ons kan bid, dat U sal voorgaan. Here, dat U koninkryk sal seëvier, en dat die kerk daarin 'n voorbeeld sal wees vir die wêreld. Ja, ons, dat die voorbeeld sal wees, ons, U kerk. Kom dan nou, Here, en seën ons by U woord, rondom U woord. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons lees 'n gedeelte saam uit Matteus 21, daar die eerste 11 verse. Hosanna, kyk jou koning kom, dis ons tema. Dit het op daardie Sondag voor die Goeie Vrydag gebeur, die laaste keer toe Jesus Jerusalem toe gereis het, vanaf Jericho, het hulle hom as 'n koning gehuldig, ons gaan daarna kyk,
Maar ons kan eintlik sê dat hierdie laaste reis Jerusalem toe, as het ware, sy dode mars was. Want hy was op pad na die kruis, hy het dit geweet. Kom ons lees eers daar die eerste 11 verse van Matteus. Toe hulle naby Jerusalem kom en Betfage aan die Olyfberg bereik, het Jesus 2 disippels vooruitgestuur en vir hulle gesê, gaan na die dorpie daar reg voor julle, en net soos julle inkom, sal julle daar 'n donkie kry wat vasgemaak is, en 'n vul by haar. Maak haar los en bring hulle vir my. En as iemand vir julle iets daaroor sê, antwoord dan, die Here het hulle nodig, en hy sal hulle gou weer terugstuur. Dit het gebeur sodat die uitspraak van die profeet vervul sou word. Sê vir Sion, kyk, jou koning kom na jou toe. Hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die vul van 'n pakdier. Die 2 disippels het toe vooruit gegaan en gedoen wat Jesus hulle beveel het. Hulle het die donkie en die vul gebring en van hulle klere op die diere gesit, en Jesus het opgeklim. Die grootste deel van die skare het van hulle klere op die pad oopgegooi, en ander takkies van die bome afgebreek, en dit op die pad gestrooi. Die mense wat voor Jesus geloop het, en die wat agter hom aangekom het, het begin uitroep, prys die Seun van Dawid, loof hom wat in die naam van die Here kom, prys hom in die hoogste hemel. Toe Jesus in Jerusalem ingaan, het die hele stad in beroering gekom en gevra, wie is hierdie man? Die skare het geantwoord, dit is die profeet Jesus van Nasaret in Galilea. Die gedeelte wat ons saam lees. Kom ons sing biddend sittende, ons kniel hier voor die voete neer. Ekskuus Elsie, die dekor en karakters vir Vrydag se drama is gereed. Die 5 duim spykers is byderhand, 'n dwarsbalk leun teen die muur van 'n gebou. Die karakters trek hulle klere reg en nader die verhoog. Pilatus, Annas, Caiaphas, Judas, die offisiere, karakters en dekor. Maar hierdie is nie 'n toneelstuk. 'n toneelstuk nie, dit is die ontvouing van 'n goddelike plan. 'n plan wat in die lewe geroep is, nog voor God sy asem in Adam geblaas het. En nou hou die hemel asem op en wag. Alle oë is gerig op een persoon, Jesus van Nasaret. Sy kleredrag is alledaags, sy doelgerigtheid is buitengewoon. Hy verlaat Jerigo en stap na Jerusalem. Hierdie is sy laaste reis. Selfs die engele swyg. Hulle weet, dit is geen gewone reis nie. Geen gewone week wat voor lê nie. Nee, die deur na die ewigheid berus op hierdie week. Hy besef die einde is in sig. Hy verstaan die finaliteit van Vrydag. Kom ons loop saam met Jesus in die skare hierdie week op hierdie donker pad. Kom ons kyk hoe Jesus sy laaste dae, sy laaste week
op aarde verloop het. Ons noem dit die Heilige Week in die kerklike tradisie. Kom ons volg Jesus op sy reis. Die pad tussen Jerigo en Jerusalem was so 'n klompie kilometer gewees, daar van die Dooie See se kant af, van die ooste se kant af, so 'n halwe dag reis. Jesus loop aan die voorpunt en sy groepie disippels. En wanneer iemand dink dat die kruis Jesus onkant uiteindelik betrap het, misreken hulle, moet dit nie glo nie. Jesus het bedoel om te sterf. Geen verrassing, geen aarzeling, geen weifeling. Hy het na die aarde gekom vir hierdie oomblik. Die reis na die kruis het lank voor sy vertrek uit Jerigo begin. Terwyl die geluid van die oopgebreekte vrug nog in die lug hange daar in die tuin van Eden, het Jesus al na Golgotha vertrek. So het die Sondag aangebreek. Die eerste dag van die Pasgaweek, die Joodse fees. Die eerste dag van die laaste week in Jesus se aardse omwandeling. Die dag van sy feestelike intog in Jerusalem. En tot vandag vier ons dit as Palmsondag. Jesus het daar die vorige nag in Betanië deurgebring. En vroeg die volgende oggend vertrek hy dan na Betfage, die tweelingdorpie van Betanië aan die oostelike hang van die Olyfberg. En so sluit die optog van die pelgrims uit Galilea en die ander streke wat op pad is vir die Pasgafees weer by hom aan. En daar heers 'n spontane entoesiasme as hy by hulle kom. Want hulle het sy magtige woorde en sy lering, sy gelykenisse gehoor. Hulle was getuies van die lig wat hy in die dowwe oë van die blindes daar in Jerigo aangesteek het. En hier in Betanië het hulle die lewende Lazarus self gesien. En terwyl hulle opgewonde na Jerusalem beweeg, kom daar uit Jerusalem 'n ewe blye, geesdriftige optog Jesus tegemoet. Hulle tree met brandende harte, tree hulle hom tegemoet, en soos die waters van twee riviere, twee strome, vloei hulle in een, tot een rivier van oorgegewenheid aan Jesus, hulle leidsman. Intussen het Jesus twee van sy disippels op 'n ongewone sending na Betfage gestuur. Daar moes hulle vir hom 'n esel vol gaan haal waarop niemand nog gery het nie. En net soos moderne ambassadeurs vind hulle dat alles in die vreemde vir hulle gereël is. Hulle kry die esel en as die eienaar navraag doen waarom hulle die dier losmaak, verval alle besware as hulle die gegewe wagwoord gee. Die Here het hom nodig. En toe die adelike vul by Jesus in die skare kom, skenk hulle boklere as 'n saal en help vir Jesus om op sy ereplek te gaan sit. Ander wat nie die voorreg het om hulle boklere op die esel te lê nie, vind 'n nog heerlike doel daarvoor. Dit word op die grond gelê sodat Jesus in sy heerlikheid nêrens die stof van die aarde hoef aan te raak nie. Ander kap takke van die palmbome af, wuif daarmee en lê dit voor sy voete neer. Palmtakke destyds oral die embleem van 'n koning. Want dit is waaroor dit vir hulle gegaan het. Jesus word as koning geëer. Op hierdie vredige Sondag het die woorde van die profeet Sagaria
in die mees letterlike sin van die woord in vervulling gegaan. Verheug jou grootliks, o dogter van Sion, het hy geskryf. Juig, o dogter van Jerusalem. Kyk, jou koning kom na jou. Regverdig en 'n oorwinnaar is hy. Nederig en hy ry op 'n esel. Op 'n jong esel, die vul van 'n eselin. En as die skare so oor die Olyfberg stroom, en die stad, soos ons net nou in die begin gesing het uit Psalm 48, as die stad verhewe en die songlans bewe, en hulle die stad aanskou met sy skanse, sy paleise, sy torentranse, dan rol die woorde wat hulle as kinders geleer het, en dikwels in die tempel voorhof ook gesing het oor hulle lippe. Maar nou is dit asof hierdie eeuwe woorde uit Psalm 18, Psalm 118 en ander gedeeltes van die Ou Testament, asof dit lewend word, werklik word vir hulle. Hosanna beteken bring hulde. Hosanna, geseënd is hy wat kom in die naam van die Here. Hosanna vir die seun van Dawid. Hosanna in die hoogste hemel. Hier is Jerusalem, die stad van die groot koning. En hier is die koning, die lang verwagte, beloofde Messias van Israel. 'n Heerlike geleentheid. Matteus skroom nie om te sê dat die stad in opskudding en beroering geraak het toe Jesus Jerusalem deur die goue poort binnegekom het nie. En met heerlike humor skets Johannes vir ons die krisis wat het gebring het vir die Fariseërs. Verwytend word die leiers toegesnou. Sien julle dat julle niks vorder nie? Kyk, die hele wêreld loop agter hom aan. En tog te midde van al hierdie feestelike gebeure is Jesus nie daaroor bly nie. Te midde van die algemene vreugde en feestelikheid, lees ons in die evangelies, is daar een wat ween. Waarom? Omdat hierdie koningsoptog van die skare uitsluitend met politieke kruit gelaai was. Hulle het nie verstaan dat dit oor die koninkryk van God gaan nie. Hulle het gedink dit gaan oor die koninkryk van die volk Israel. Hulle droom was die verdwyning van die Romeine wat hulle oorheers het op daardie stadium. Hulle het nie hulle ware nood geken nie. Naamlik dat hulle nie dat hulle onderdane van die Romeine is nie, maar dat hulle in onvrede met God gelewe het. Dit is die vrede wat Jesus kom bring het. Dit is die vrede wat gesoek moet word. Sy wil is dat die volk, ja, dat die hele wêreld agter hom sal aangaan en hulle na die tempel kan lei, om daar vrede tussen God en mens te sluit. Hy laat hom nie deur hulle geesdrif meevoer nie, want in hulle blye Hosanna, stel ek my voor, het hy reeds hulle meedoenlose kruisig hom gehoor. En toe hulle takke van die bome afgebreek het, het hy reeds gesien hoe hulle die boom aftak, waaraan hulle hom sou vasslaan. En hulle klere op die grond, glo ek was in sy gedagtes reeds vir hom 'n beeld van sy verdeelde klere op 'n bondel voor die kruis. Hy het geweet dat daar net een uitweg oorbly. Om ware vrede tussen God en mens te bring. En dit is dat hy, wat koning is, bereid sou moes wees om hulle hoëpriester te word en homself vir hulle te offer. Dat hy bereid sou moes wees om die kloof tussen God en mens self te oorbrug met sy eie lewe. En daartoe was hy bereid. En so was hierdie eerste dag van die laaste week wat so feestelik begin het,
Nogtans vir Jesus 'n dag van onpeilbare smart. Die dag van die toespitsing van sy lyding. En die eerste definitiewe stap op die laaste pylvak van sy kruisweg. Daarna breek die maandag aan. Dit was die tweede dag in die week van die Joodse Pasga. Die Joodse Pasga was die hoogtepunt van al die feeste vir die Jode. Dit is in daardie week gevier. Mense het van heinde en verre gekom om deel te hê aan die verrigtinge en feesvieringe. En sodra hulle aangekom het, moes hulle aan 2 vereistes voldoen. Die eerste vereiste was 'n offerande wat hulle moes bring, gewoonlik 'n duif. Die duif moes vlekloos en sonder enige skete wees. En om te verseker dat die offerduwe perfek en vlekloos was, is bepaal dat hulle dit by handelaars somme in die tempel moes koop, natuurlik ten duurste. 'n duif uit enige ander oord was vir die tempelowerhede onsuiwer en onbruikbaar. Die tweede vereiste was die betaling van hulle jaarlikse tempelbelasting. Tydens die Pasga was die belasting net betaalbaar in die plaaslike geldeenheid. En aangesien hulle van ver af gekom het, baie van die feesgangers, kon hulle sommer die geld by die wisselaars in die tempel ruil, natuurlik teen 'n goeie diensfooi. Om die rede het Jesus woedend geword. Pelgrims het vir dae gereis om 'n ontmoeting met God te hê en hom te aanbid. Maar voor hulle in God se teenwoordigheid kon kniel, moes hulle eers by die geldwolwe verbykom. As jy nou regtig die Here, mag ek so sê, verkeerd wil opvryf, dan moet jy gaan staan tussen hom en iemand wat 'n ontmoeting met hom soek. Jesus se toorn ontvlam, duwe het verskrik rondgevlieg, tafels oor die vloer getrek, mense het uit mekaar gespat en die handelaars moes koes. Maar Jesus nie per ongeluk sy meer verloor nie. Dit was nie 'n onbeheerste woedevlaag nie. Sy optrede was doelbewus, sy boodskap spesifiek. Op hierdie maandag was Jesus vurig verontwaardig oor smouse in God se huis. Die Dinsdag moes vir Jesus 'n baie vol dag gewees het. Dit was 'n uitputtende dag. Jerusalem stampvol besoekers en mense het mekaar verdring om by die meester uit te kom. Ons lees dat daar op hierdie dag 5 afgevaardigings na Jesus gekom het. Jode met bose bedoelinge, Grieke met hulle eie versoeke en ander ook. Dit was 'n dag van lering ook, profetiese redes, sy groot gelykenisse, sy profetiese redes oor die wederkoms en die laaste oordeel het hy ook op hierdie dag uitgespreek. En dan die Woensdag. Sy was die enigste persoon wat hom geglo het. Wanneer hy oor sy dood gepraat het, het al die ander skouerophalend sy woorde weggewuif. Maar Maria het geglo. Dit is nou die aangewese tyd, het sy op daardie Woensdag by haarself gedink. Haar optrede was nie impulsief nie, inteendeel, sy het die fles met reukolie saam met haar gebring na Simon se huis. Dit was nie 'n spontane gebaar nie, maar dit was finansiëel uitspattig. Die prys van die reukolie was peperduur, miskien die enigste item van groot waarde wat Maria besit het. Haar gebaar was nie logies nie, maar wie praat nou van logika as jy lief het? Maria het haar kans waargeneem en agter hom gaan staan en die fles met
olie oor hom uitgegiet, het afgestroom oor sy hare, oor sy skouers, langs sy rug af. En as dit in haar mag was, sou sy so haar lewe voor hom uitgegiet het, as sy kon. Die hemelse geur van die reukolie het die vertrek gevul. Sy disippels baie verontwaardig, maar Jesus het vinnig vir haar in die bresse getree. Waarom maak julle dit vir hierdie vrou moeilik? Sy het 'n goeie daad aan my bewys. Ja, want eintlik het sy hom reeds gesalf vir sy begrafnis. Die donderdag het die dinge donker begin word. Maar daaroor gaan ons donderdag aand gesels by ons nagmaal en ons Bybelse ete, waaroor ek net weer 'n paar woorde wil sê. Maar kom ons gaan weer terug na die Sondag en die Palmoptog vir 'n kort oomblik. Die skare wou op daardie Sondag van Jesus iemand maak wat hulle graag wou hê, hulle en hulle belange moes dien. Hulle het 'n aardse koning gesoek. Ons kan met reg sê hulle swaai die palmtakke in 'n poging om hom in te palm, om hulle ten dienste te wees. Hulle het nie verstaan dat Jesus wel 'n koning is, maar dan koning van 'n ander koninkryk nie. Koning van die koninkryk van God. Jesus het Jerusalem binnegekom vanuit die ooste kant af, van Jerigo se kant af, op 'n donkievul, met 'n saal gemaak van klere. Hy kom van die baie klein, armoedige dorpie Nasaret oorspronklik, volg deur meestal arme mense. Maar vanuit die weste was daar nog 'n optog wat die stad daardie tyd gewoonlik binnegekom het. Een wat die mense baie goed geken het. Die Romeinse gouverneur, Pontius Pilatus, kom die stad binne, vooraan kolonne kavalerie en soldate. Pilatus het in Caesarea gewoon, daar teen die kus, so 100 kilometer wes van Jerusalem. Maar met groot Joodse feeste het die gouverneur gewoonlik Jerusalem toegekom, in geval van moeilikheid. So het hy die garnisoen in Jerusalem ook sommer kom versterk. Dit was 'n imperiale optog. 'n toonbeeld van mag en krag, kavalerie op perde, voetsoldate, gepoleerde leerpantser, glinsterende helms, goue arende op baniere. Jesus 'n heel ander koning. Sy koninkryk strek wyd oor alle lande, in alle harte wat hom erken en aanbid. Dit is die koning vir wie ek en jy moet buig. Wil jy nie saam met my in hierdie week Jesus op hierdie donker pad vergesel nie? Wil jy nie ook soos Maria met haar fles reukolie, met dit wat in jou is, jou toewyding en jou liefde en jou oorgawe, kom, net as dit ware opnuut weer jou toewyding kom giet voor Jesus se voete nie, opnuut jouself kom gee nie, want dan word sy laaste reis jou nuwe begin. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die kruis wat op die heuwel Golgotha geplant was. Dankie Here dat ons in al die liedere wat ons gesing het ook vanoggend kon sê, dit was vir my. Dit was vir my sonde. Dankie Here dat U dit in my plek gedra het en dat ek nou vry kan wees met 'n loflied op my lippe.
Here, wil U vir ons in hierdie week bewus maak van U offer aan die kruis. Bewus maak van die leë graf waaruit U lig skyn. Amen.